Goeiemôre. Baie welkom by Cross Talk, waar ons die kruis neersit in ons lewens. Woensdagoggende wil ek jou encourage. Jy is met die kruis vanoggend. Ons het 'n hele paar lidmate wat die afgelope tyd by 'n oop graf gestaan het. 'n Ma wat oorlede is, 'n pa wat oorlede is. En die realiteit van die dood word op geen beter manier vir ons gewys soos Jesus wat self sterf nie. Die dood is deel van ons lewens. Ons gaan nie wegkom van die dood nie. En daarom is dit interessant as Jesus aan sy disippels verskyn, spesifiek aan Thomas, dan wys hy vir Thomas sy wonde. Hy sê vir Thomas, kom sit jou hand in my sy, kom vat aan my seerplekke. Ek is nie skaam oor die seerplekke nie. En dis 'n interessante ding, want ons het oor die jare geleer om ons seer vir onsself te hou, om te swyg oor ons stikkende seerplekke. Ons moet skaam wees oor dit in ons lewens wat ons gebreek het, wat ons stikkend gemaak het. Terwyl Jesus presies die teenoorgestelde doen. Hoekom doen hy dit? Een van die duidelikste verklaringe daarvoor is dat alles wat met ons gebeur, al die seer en die hartseer en die stikkend wat mense aan ons maak en die dood van mense vir wie ons lief is nie die einde nie. Daar's die verhaal van Jesus wat by Jairus kom en dan is Jairus se dogtertjie dood en die mense huil en Jesus sê die kind slaap. Maar almal sê die kind is dood. Is Jesus verkeerd of wat? Het interessante is daarvan, Jesus sê vir die dogtertjie Talita Kumi, staan op. Waarmee hy kom en sê, weet julle, die dood is nie die einde nie. Daar is 'n nuwe werklikheid wat ek wil oopbreek. Hy staan self op by die dood. Hy maak vir Lazarus lewend. So beteken dit, hy gaan nou ons mense vir wie ons lief is lewend maak? Hy gaan keer dat daar ooit seer met ons gebeur? Nee, Jesus sê net, die dood is nie die einde nie. Daar is iets anders. Jou seer, jou wonde is nie die einde nie. Daar is iets anders, iets groter. So dis waarmee ek jou vanoggend wil bemoedig. Moenie dat jou seerplekke maak dat jy ophou glo in dit wat God nuut wil doen in jou lewe nie. Moenie ophou glo dat Jesus se seerplekke en sy wonde ook is sodat daar vir ons, vir my en vir jou genesing kan kom nie. Sterkte vir jou dag. Mooi loop.